Skaars weke nadat die US rektor professor Wim de Villiers 'n konsepdokument voorgelê het dat Engels voortaan die primêre voertaal by die universiteit moet wees, het die US raad besluit dat hy verbind is tot die huidige taalbeleid wat op 22 November 2014 aanvaar is. Die raad het onder meer verklaar dat die taal nie 'n hindernis vir enige student mag wees wat by die US wil studeer nie. Maar die raad maan dat enige stappe wat die US bestuur neem nie ten koste van die ooreengekome minimumteken vir die Afrikaanse aanbod moet wees nie. Nee, nee, ons sien dit eintlik as 'n baie positiewe reaksie. Ek dink die raad dink ek het met 'n oorweldigende meerderheid uitgekom in ondersteuning van die bestuur. En dit gaan daaroor, sou ek dit graag wil opsom in eenvoudig, is dat die Universiteit van Stellenbosch is 'n meertalige universiteit. En die Universiteit van Stellenbosch sal nie enigiemand uitsluit op grond van taal nie. En derdens, die motie van die raad soos hy daar gestel is 'n staatstellende motie wat eintlik vir die bestuur die mandaat gee om meganismes te implementeer om die eersgenoemde twee doelwitte te bereik. Die omstrede studentebeweging Open Stellenbosch het hulle teleurstelling oor die besluit uitgespreek en meen dis 'n besluit teen transformasie. Hulle is vandag ook ondersteun deur die US se studenteraad. This decision that was taken yesterday, it wasn't just a decision about language. It was a question of do you choose inclusion or exclusion? Do you choose transformation or against transformation? Do you want to continue with the same apartheid practices, thereby racism, like having an institutional culture that breeds racism, that breeds exclusion, or you want to open up the institution for everyone? And it became clear that council made that decision to say no, we would rather keep the language policy that we know that the logic of that language policy, as it has said, was never about access. It was to safeguard Afrikaans, and by implication from its ideology of Afrikaner nationalism, it was a racist language policy to exclude black people. So we are very disappointed with that. Verder is daar regtig meer verwag van die raad. Ons het regtig verwag dat hulle die studentesisteem, elke liewe formele struktuur wat hierdie besluit ondersteun, as ook die senaat sal voorluister en regtig 'n innoverende oplossing sal vind vir die oplossing. En ongelukkig het ons gesien dat hulle net teruggeval het in wat ons al klaar ervaar op die Stellenbosch Universiteit. Maar terwyl twee studentegroepe hulle misnoë uitgespreek het oor die raad se besluit, het die burgerregtegroep AfriForum en die vakbond Solidariteit die jongste besluit as 'n oorwinning vir taalregte beskryf. Die US bestuur sê ook hulle beoog om deurgangs met belangegroepe te vergader om die pad vorentoe te bespreek. Percy Wuljang, Enies, Stellenbosch.